Ek staan hier voor Thembalethu polisie saam met Ntombi James. Sy is die voorsitter van Phakamani Nkosikazi en dit gaan oor die beskerming van vroue en kinders teen geweld. Nou toevallig met hulle optog wat hulle vandag volhou, is hier nou 'n groot groep mense, soos jy in die agtergrond kan sien, wat saamdrom by Thembalethu polisie en dit gaan oor 'n vrou wat in hegtenis geneem is, het hulle gedink. Sy kom van die hospitaal af. Ntombi, vertel ons gou vinnig daaroor. Ja, goeiemôre almal. Ons Phakamani Makhosikazi, ons baklei van die domestic violence, wat die manne wat altyd die vroumense geslaan en die manne wat die kinders omgerep en die manne wat die as hulle dronk is, hulle doen enige goede wat gedoen het aan die vroumense. Maar nou julle gaan nou stap vanoggend, né? Ons gaan nou aansluit by die optog. Maar toe ons nou hier is by die hof en by die polisie, toe sien ek hierdie verskriklike groot groep mense en jy sê daar's 'n vrou in hegtenis geneem, maar dit lyk nou volgens die polisie sy is nie in hegtenis geneem nie, sy is net hier om 'n statement te gee, né? Okay. En jy sê sy was gesteek deur haar man of deur 'n man. Ja, as 'n man wat die vroumense gesteek. Is die goede wat ons gebaklei vir daai maniere. Want ons nou moeg van die manne wat altyd van die vroumense geslaan en gesteek. Nou ons sê stop vir daai nonsens. Ons hou nie meer van daai goede nie wat die man mense wat die vroumense geslaan. Ons hou nie van daai maniere van die man mense wat die kinders gerape of die groot mense gerape. Die mense kan nie lekker bly by die huis nie van die vuil maniere van die man mense wat gedoen het. Nou ons sê stop. Nou ons moeg. Ons gaan nie meer, ons kan nie nou wag nie, ons soet, nou ons maniere nou, ons maak 'n march to say no. Stop die man mense laat die vrou mense om te slaan. Stop die man mense laat die vrou mense om te rape. Stop die man mense laat die kinders om te rape. No abuse, no meer abuse. Hier is die optog vir geweld teen vroue en kinders. En 'n klomp verskillende rolspelers in Thembalethu het bymekaar gekom om dit moontlik te maak. Die polisie en die CPF is ook saam deel van die optog.